Daarom om je kamer te lopen als je maar zegt, nee. Meneer, in plek zit, nee. Hoe weet ik of ik gelijk heb? Tel, hardloop. Oké, okay, ik kom naar jullie toe. Zal jij net een smatchstick weer krijgen als ik nog aan dit ben? Hij is nou in die kombuis. Hij is op bij die trappe. Ik weet ons nie eers of dit nie meer 5 is. Nou, hy gaan nou weer af by die trappe. Die fokke ding in die deur opgemaak in die kas waar ek was. Jesus. Wat is nou weer? Ah, hy is nou weg. Hy het opgehand. Ok, je smartstick gebruik of nog niet? Nope. MF4. Nothing detected. Show yourself. Give us a sign. Nothing detected. A jag. Hartlip. Ander kant toe, dis a dead end. Okay. By the way, daar is een ghost op, als je level 1 hebt. Fuck my life. Hij is nou bij John Ray, weet niet waar hij is. Hij is dood. John Ray, kom voor jou. Nee, hij heeft mij gekry weer. John Ray, hij is achter jou gespawn. Maar hij is weer dood. Maar al dag beurt het jet in het dooi en het deed in en deed eind in gehaard. Want ek word by hierdie deur uitgegaan het, hier aan die rechts. Nee, sy hand en die deur was toe. Ja, sy hand dan sluit die deur wat uitgaan. So jy kan nie uit die huis uit gaan sy jag nie. Show yourself. Wow. Ek het die boek neergezet. As iemand met een light ray gehad het en die goed in kersie so kan aanstek, nee. In kersie is aan. Ja, ek kan net om ingang van buiten af. Spook is hier eers. Waar, ek sien hom nie. Wow. Fuck this shit. Waar is daar nie kombuis? Nou, wat die fuck soek hy hier? Waar is hy? Hoe werk die camera? Jy druk. Right click net. Hoopoes. Troy Enkel. Ik kan fokkel sien nie. Die spook kruip op sy knie. Ek dink Rief is by my, of wie is by my? Die spook kruip op sy knie rond, ouwens. Ok, hierdie deur toe gemaakt, ek moet gesê. Ja, fuck it. Ek kan fokkel niks sien nie. Jesus. Ghostwriting, daar gaat ons. Ok. Ah, ok, is dit ghostwriting, ok. Journal. So ons het freezing temperature en ghost writing. Ja, dit is een jury blijkbaar. Maar daar kak my kers. Is my kers het net gekak. Ek sal nog op gewaard kak binnen gedoen. Oh fuck! Ah, I saw it! Het is my foto van my. Ek weet nie hoe vat met sy foto nie. Right click! Okay, wat is die optionals? Wat kort ons? Capture a photo of the ghost and smudge sticks. Ek probeer een foto vat. Nee, fuck off. Right click. Die fucking ding jaag me op die vloer. Right click. Ah, daar het hulle my. Het jy die fotocamera of die videocamera in jou hand? Ha? Ek het die videocamera. Het jy een verkeerde camera? Hier, hy leeg op die tafel. Check die shit. Het ek die verkeerde camera gevat? Ja. Oké, die ding blij by die
spawn hier so by die trap, hy bly hier by die trappe spawn, hoor. Wat se kant, meneer? Op pad na die entrance toe, so as jy by die trappe afkom aan jou rechterkant. Trappe af rechterkant, sê jy. By die kamer in of iets? Ja, ek sien julle flits. Kom reg uit. Kan nie, my hand. Fuck. Ek gaan nie die kant in, jy kan wel bly. Neem so een foto terwijl daar is. Ek het nie camera by my nie. Oeh, fuck off. Sy fucking loof vinnig. Hierdie ding is pest. Am I a black guy? Ek weet ek is. Oeh, die signal is baie hoog hier so. Fuck off. Fuck off. Oeh. Ja, so is nou my. Hoorie, waar fuck is julle? Die trap opgehardop. Hy was achter my aan. Kijk, wie is hier by my? Nu my gooi met takkie daar. Jy sien jou in die kaas. Achter jou. Hai jou fucker! Oh. Ja, hy is hier so. Fucking hell. Oeh, hy is achter jou aan. Ek weet die volsiekie! Oef, iemand gaan vrak. Wie gaan vrak? Hy is op jou spore. Nee, nee asjeblief nie. Nee, wie het in die klaskamer ingegaan? Reef. Hy is achter Reef. Reef. Gaan uit die klaskamer uit, vannag. Fuck off, punch. Hy is op jou staart. Rief, where is he? Achter my. John Ray is veilig, is ook uit op gehand. Yes, gee. Was fucking up. Rief, het jy dit gemaak? Ek sleep een dag. Fuck sake, hy was soos op jou, ek verstaan nie. Hy was letterlijk, toe jy in die klaskamer ingaan en om die tafel gaan, toe sy recht by jou. Rief hartlik in half waar ek is. Ek sit in die hoekie, kom Rief in met die bro. Jy ga nie so makkelijk wegkom nie, daar hand hy weer. Ek weet nie wie hand hy nou nie, want dat is nie maar binnen nie. Fuck dit. Yes, boy. Fuck hierdie kak. Jy kom ons by. Nee. What's your name? Elizabeth, what's your name? Ek wou dit gedoen het. Ek denk sy hou nie van groups daar nie, dis my, dis die groe ding. How old are you? Met ek haar klop? Eindelijk. Oh, daar is hy. Die crucifixion het nie gehaald nie! Sy het op ander plek gespawn. Ha? Sy het op ander plek gespawn. Ek heb ons weet wat dit is. Eindelijk de foto van haar. Heet jy? Fuck sakes. Fok jylle! Jandre, hoe kan jy deur toe gehou? Kan jylle nie uitkom? Kan nie uitkom, ek sal dat een fok. Oe fok. Hier kom sy, sy kom vir jylle! Sy kom vir jylle! Ah, fok haar man, sy kan ek sê nie. Fucking hell. Ek...
Ons het nou net besef wat sy is. Wat? Ons het freezing temperature, footprints. Wat het ons nog nodig? Oor. Ja, André, waar kryp jy weg? Van de oor. Sê weer u. Waar kryp jy weg? Moet nie waar hier nie. What the fuck? Och nee, sê by my. Nee, pok of. Pok of. Pok of. Pok of. Is jy dood? Ja. Hy fucking spook. En my deur die hele huis gejaag.